I'm trying to get back home. The river keeps on flowing to the ocean. The angels above me, they sing that they love me, oh Lord. I'm traveling alone, so far from home and love. Oh no, angels, angels, please don't leave. I'm trying to get to her with the love she deserves, Lord, please. I've been playing my guitar laying underneath the stars for you. In the light of the moon, I'll be forever singing tunes for you. When the stars are aligned, like the colors in your eyes, greens and blues. It's not when or whether, we'll always be together, it's true. The angels above me, they sing that they love me, oh Lord. I'm traveling alone, so far from home and love. Oh no, angels, angels, please don't leave. I'm trying to get to her with the love she deserves, Lord, please. And the seas and the wind-blown trees are changing, and your love for me is all I need to keep believing. The angels above me, they sing that they love me, oh Lord. I'm traveling alone, so far from home and love. Oh no, angels, angels, please don't leave. I'm trying to get to her with the love she deserves, Lord, please. Lord, is dit nou beter? Baie dankie. Die beste verdediging is dat jy iemand anders beskuldig vir jou eie foute. Baie welkom hierso by die laaste fisiese afskeid van oom Jan de Pree. Ook julle wat ingeskakel is, stream ingeskakel is, mag julle vanmôre ook saam met ons oom Jan se lewe vier. Vriende, hoe troos 'n mens iemand wat seer gekry het? Ek weet ons het 'n klomp
dinge wat ons gewoonlik vir mense sê, jy weet, soos die Here die mooiste blommetjie kom pluk, of die Here het hom nodig, ensovoorts. Maar weet julle, hoe troos 'n ma 'n klein kindjie wat seer gekry het? Sy tel hom op haar skoot, sy druk hom vas, en sy sê, waar is die seer? En hy sê, daar, en sy soen daar, en alles is alright. Dit lyk vir my of 'n ma se soen het verbasende medisinale waarde, want as hy gesoen het, is die seer weg. Ek het baie keer die idee, ons praat te veel wanneer ons mense wil troos, in plaas van om net daar te wees. Vir iemand te sê, ek is by jou, ek sal saam met jou koppie tee kom drink, ek sal vir jou iets doen, iets beteken. Mag die Here vanmôre ook vir julle troos, dat julle hierdie jaar gaan ervaar hoe daar heel wat mense is, wat vir jou net 'n drukkie wil gee, vir jou sê, ek is lief vir jou. Ons Vader wat in die hemel is, U woord leer ons, daar is 'n tyd om gebore te word en 'n tyd om te sterf. En ons weet dit. Maar wat ons ook weet is dat die tyd van geboorte is gewoonlik 'n vreugdevolle tyd. Dan is ons almal opgewonde. Ons wonder wat gaan die van die kindjie word. Terwyl Here die dood vir ons 'n afskeid is en is nie altyd so maklik nie. Vanmôre wil ons vir U kom vra, gee vir ons ook 'n perspektief van wat ons kan verwag na die dood, sodat ons nie treur soos mense wat geen hoop het nie. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Sê vir my net, die waaiers, is dit alright of plaat dit julle nie? Goed. Ek wil in die begin net eers een versie lees. 1 Johannes 5 vers 12. Hierdie brief skryf ek vir julle sodat julle kan weet dat julle die ewige lewe het, julle wat in die seun van God glo. Dis al 'n hele paar jaar vandat oom Jan en Irene in Koraal ingetrek het, dat ons hulle ontmoet het en gaan kuier het by hulle. Ek was die ou dominee vir die ou mense, bo 80, en daar was 80 mense bo 80 in die gemeente, so ek het hulle gaan besoek en heerlik gekuier by oom Jan. Hy kon heerlik gesels, lekker koffie gedrink, beskuit geëet wat hy vir ons gebak het, oor al die lief en leed in sy lewe het ons gepraat. Maar ek het oom Jan ook leer ken as 'n man wat nie met hom laat mors nie. As hy dink 'n ding is reg, dan sê hy dit en dan staan hy daarby. Ek onthou byvoorbeeld 'n laaste saakie, uit sy kar laat erns regmaak en nie na sy sin nie. En hy wat omtrent tot by die president gewees om te bewys dat hulle nie goeie werk gedoen het nie. Maar weet julle, net so onverskrokke was oom Jan ook oor sy geloofs-oortuigings. En hy het met my sy geloofslewe gedeel. En ek wil ietsie daarvan vanmôre met julle deel, omdat ek wil aansluit met my boodskap daarby. Ek wil begin deur te vra, ek wonder wat oom Jan verwag van my wat ek nou vanmôre moet bring as 'n troostboodskap. Want ek dink as ek nou vanmôre al oom Jan se goeie hoedanighede uithaal en vertel die wonderlike man wat hy is, dan dink ek hy sou na die engel Gabriël toe gestap het en gesê het, luister hierop, wil jy nie net in Dopper se oor gaan fluister, hy is nou besig om droog te maak nie. Want dit gaan nie om my nie.
Ek is oortuig dat dit vir oom Jan oor God vir die enige gegaan het. Dit was sy lewe. Maar ek gaan ook ietsie van oom Jan vertel, want ek daarmee wil ek ook vir julle vertel hoe groot en hoe wonderlik en hoe dat ek die eer aan God die enig wil bring, dat hy so man kon verander en hom kon gebruik, vir alles evangelis. Oom Jan vertel vir my, en ek hoop nou ek het die feite reg, as ek het nie alles reg het nie, verskoon die storie is min of meer so, dat oom Jan het op een stadium een hartaanval gehad, denk ek, en hy het in die hospitaal beland, en hy sê vir my, was verskrikkelijk benauwd, dan het hy die masker op, die suurstofmasker, en dan is hy benauwd, dan haal hy hom af, dan word hy benauwd so op en af. Hy het gevrees vir sy lewe. En in die tyd het daar een dominee by sy bed kom staan, so eentje van hom af en vir hom gebid. En iets het in oom Jan sy lewe gebeur, wat sy hele lewe verander het. Soveel so, dat hy vir my sê, voor die tyd was hy nie seker as hy sterf of hy hemel toe gaan nie, maar daarna was hy seker gewees dat sy verlosser leef. Oom Jan het toe nie minder of niks sonde gedoen nie. Die bekering verander nie mense persoonlikheid nie, dit heilig dit. So, oom Jan het nog maar in sonde getrap, soos ons allemaal. Maar die bekering het gemaak, dat oom Jan begin beklei het teen sonde. Dat hy een pad van heiligmaking geloof het, van geestelike groei, om te sê, ek wil anders leef, want ek behoort aan die Here van hemel en aarde. En ek onthou, in daardie tyd was daar organisaties soos Campus Crusade for Christ en ander, wat dit hulle taak gemaak het om met die eenvoudige Bybelse konsep mense te lei, dat hulle kan sê, weet jy wat, nou is ek ook oortuig dat ek aan die Here Jesus behoort. En dis waaroor my boodskap vanmorgen gaan, my boodskap gaan daaroor, en ek dink oom Jan sal dan weer Gabriel stuur om te sê, die man is nou op die regte pad. My boodskap gaan daaroor dat ek vir ons allemaal wil vraag, is dit moontlik, terwyl ek op aarde is, dat ek kan seker wees, dat as ek die dag sterf, ek by die Here sal wees. Nou, ek wil 1 Johannes 5 lees. Johannes sê, wie in die Seun van God glo, besit die getuienis in homself. Wie God nie glo nie, het hom tot leenaar gemaak, omdat hy nie die getuienis geglo het, wat God oor sy Seun gelewer het nie. En dit is die getuienis, dat God ons die ewige lewe gegee het, en die lewe is in sy Seun. Wie die Seun het, het die lewe, wie die Seun van God nie het nie, het nie die lewe nie. En dan hierdie, dit het ek geskrywe, sodat julle kan weet, dat julle die ewige lewe het, julle wat in die naam van Seun van God glo, sodat julle kan weet, dat julle die ewige lewe het. Die vraag wat ek van my wil vraag is, kan ons aardse mense op aarde weet, as ek my kop neerlei, ek gaan hemel toe. Kan ek nou al weet, dat die dag as ek sterf, ek in die hemel gaan wees? Dit lyk vir my, daar is baie mense wat nie hierop kan antwoord. Ek het nou die dag vir 'n vrou gevra, is jy 'n Christen? Toe sê sy, ek hoop so. Nou, jy hoop, weet, hoop, het partykeer in konnotasie van, ek is nie seker nie. Weet jy wat, broers en sisters, Johannes 1 vers 5 sê het vir ons, hy sê, dit het ek aan julle geskrywe, sodat julle kan weet, dat julle die ewige lewe het. En weet beteken, ek is seker. Weet beteken, ek is oortuig van my saak. Dis nie miskien of daar of hopelik nie. Ek hou daaraan vast met my hele lewe. Vriende, hierdie organisaties het dit uitgelig om vier Bybelse waarhede te gebruik om dit vir mense
duidelik te maak. En die eerste waarheid is, en jy weet, oom Jan het hierdie kursus geloop, en hy het daarmee gewerk met mense. So, dis ook om ek sê, ek glo oom Jan sal vir die engel Gabriel sê, gaan sê vir Dopper, hy sit net sy werk, my werk nou voort. Nou, die eerste is, dat jy vir mense sê, weet jy wat? Is jy seker dat jy sal hemel toe gaan as jy sterf? Nee, maar kan ek jou help? Ok, die eerste is, ons moet kan erken dat ons almal gesondig het. Romeine 3 vers 23, ons het almal gesondig en het ontbreek ons aan die heerlikheid van God. Dopper, ook jy het gesondig en het ontbreek jou aan die heerlikheid van God. Oom Jan sou gesê het, weet jy wat meneer, jy gaan nie hemel toe omdat jy goed lewe nie. Net een misstap diskwalifiseer jou vir die hemel. Daar is mense wat glo dat hoe beter hy leef, hoe beter is sy kans op die hemel. Paulus sê nee. Hy sê, uit genade is julle gered. Nie uit julle verdienste nie, sodat niemand mag roem nie. Paulus sê, nee. Jou werke kan jou nie in die hemel bring nie. Jou werke is maar die vrug van bekering, maar dit help jou nie om in die hemel te kom nie. Jy kom in die hemel, omdat jy uit genade gered is, deur die geloof in Jesus Christus. So, oom Jan sou vir die broer gesê het, aanvaar jy, dat jy die hemel nie kan beerwe, deur jou goeie werke nie. Aanvaar jy, dat almal van ons gesondig het, en dit ontbreek ons aan die heerlikheid van God. Ja, oom Jan, die tweede waarheid. God het jou lief, en daarom werk hy die verlossing. Ons ken ons almal, Johannes 3 vers 16, so lief het God die wereld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het. Een mens gee nie sommer een seun weg vir een verlore gaande wereld nie. So lief het God gehad, nie dat die wereld deur hom veroordeel moet word nie, maar deur hom verlos kan word. Oom Jan sal sê, Dopper, weet jy wat? Jesus het kom doen wat ek en jy nie kon doen nie. Hy het in ons plek gesterf. Hy het vir ons sonde betaal. Hy het vir ons sonde betaal. Glooi jy dit? Ja, oom Jan. Die derde waarheid. Jesus is die enigste persoon wat hierdie kloof tussen my en God kan oorbrug. Oom Jan gesê het, ou Dopper, die kloof tussen my en jou en God is te groot. Ek en jy kan nie oorstap nie. Ons moet iemand kry wat vir ons 'n brug vorm. En Jesus Christus is hierdie brug. Daarom sê Jesus in Johannes 14 vers 6, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Jesus sê, ek is die enigste een na die Vader toe. Ek is die enigste weg, die enigste waarheid, die enigste lewe. En ek hoop nie die dag kom, dat in ons land daar 'n wet gemaak word, dat geen godsdienst mag iets sê, wat 'n ander godsdienst penaliseer nie. Want as ek sê, Jesus is die enigste weg na die Vader, dan kan daar ander godsdienste wees wat sê, jy penaliseer my. Jesus sê, ek is die enigste weg, die enigste waarheid, die enigste lewe. Jesus is die enigste antwoord op my en jou verlorenheid. Dopper, glo jy dit? Ja, oom Jan, ek vat dit. Dan is daar 'n laaste waarheid. En die waarheid in Bybelse taal is, ek moet hierdie Jesus aanvaar as my saligmaker. Weet jy, daar is mense wat om een of ander onverstaanbare rede dit weier. Maar hoor wat staan in Johannes 1 vers 12. Hy het na sy eiendom toe gekom, maar sy eie mense het hom nie aangeneem nie. Sy eie mense het nie geglo dis die verlosser nie, hulle het hom verwerp.
Maar hoor mooi, maar almal wat hom aangeneem het, die wat in hom glo, het hy die reg gegee om kinders van God te word. En ek glo, as ek om Jan reg wees, sou hy op hierdie punt gesê het, meneer, glo jy dit ook? Glo jy dat Jesus die verlosser is wat vir jou sonde kom sterf het? Aanvaar jy dit? Ja, oom Jan. Nou maar goed, kom ek bid saam met jou, 'n gebed waarmee jy jou lewe in Jesus se lewe in sy hande oorgee. En oom Jan sou waarskynlik gebid het, Here Jesus, ek het U nodig, en dit sou die man saam gebid het. Dankie dat U vir my sondes ook gesterf het. Ek maak die deur van my lewe oop en ek neem U as Here en Verlosser aan. Dankie dat U al my sonde vergewe het en aan my die ewige lewe gegee het. Kom neem die plek op die troon van my lewe in en maak my die soort mens wat ek wil hê U moet wees, wat U wil hê ek moet wees. En as daai man hierdie gebed saam met oom Jan gebid het, dan glo ek dat oom Jan sal waarskynlik vir hom gevra het, meneer, sê vir my, hoe glo jy, jy is nou 'n kind van die Here? Ja, oom Jan, hoe weet jy dit? Oom Jan, ek voel nou baie goed. En sê vir my, meneer, as jy môre nie baie goed voel nie, waarop gaan jy dan jou sekerheid bou? Nee, ek weet nie, maar kom ek help jou. Jy kan nie jou sekerheid bou op jou gevoel nie, want jou gevoel wissel. Jy moet jou sekerheid bou op iets wat vasstaan, en die iets wat vasstaan is God se beloftes. Weet jy, meneer, sal hom Jan sê, dat Jesus het gesê, wie in my glo, Johannes 6 vers 47, het die ewige lewe. Jy sê jy glo. Nou hou vas aan God se beloftes. Weet jy, ek wonder partykeer of oom Jan nie al by die tyd iemand aan die hemel raak geloop het wat gesê het, oom Jan, onthou jy my nog? Natuurlik man, hier in die hemel onthou mens alles. Goed, onthou jy nog dat jy die instrument was in my verlossing? Ja, ek onthou. Dankie oom Jan, ek is hier saam met jou. Broers en susters, kan ek hierdie ou kort preekie van my afsluit net met iets in die algemeen? Weet julle, ek weet nie, en ek nie een van ons weet hoe dit in die hemel is nie. Blykbaar is die hemel iets onbeskryflik. Paulus sê dat hy is op 'n stadium weggeruk na die paradys toe. Hy sê en hy het onuitspreekbare woorde gehoor. Nou ek sê vir my, wat is onuitspreekbare woorde? Dit beteken jy sien iets, maar en is, jy het, daar is woorde daarvoor, maar jy kan dit nie uitspreek nie. Dit is net te vreemd. Dis die hemel. Maar wat ek wel weet, broeder en suster, is dat Jesus vir ons, dat openbaring vir ons sê, dat God gaan hierna al die trane afvee. Daar gaan nie pyn of leed of smart wees nie. Met ander woorde, alles wat vir my op aarde onleefbaar gemaak het, wat vir my hartprobleme gegee het, wat ook al die geval mag wees, gaan daar verdwyn. Oom Jannie gaan nie hartprobleme daar hê nie. Hy kan die marathon daar hardloop as dit nodig is. Maar weet jy, ek wil nog vir julle iets by ook sê. Gaan lees Lukas 20 en julle sal hoor dat die Heer Jesus sê, in die hemel gaan ons nie man en vrou wees nie. Gaan nie daar so getroud wees nie. Ritsie, sorry hoor. In die hemel gaan ons nie man en vrou wees nie. Jesus sê, daar gaan ons soos engele wees. Wat Jesus ook al daarmee bedoel. Daar gaan ons soos engele wees. En ek glo dat om Jan al by hierdie tyd aan die Irene raak geloop het en vir haar gesê het, my engel, hier is ek ook uiteindelik. Nie meer die moeilike man van jou nie,
en jy nie meer my krippel vrou nie, maar ons is nou soos engele, kom ons gaan buig voor ons hemelse Vader as engele. Ek glo, broeder en sister, met my heel hart, dat om Jan die saligheid beërwe het, daarom het hy ook daarna uitgesien, Chris het onder andere gesê, dat om Jan het op een stadium gesê, maar ek wil nie meer hier wees nie. Ek het ook al vir mense gesê, want ek is nou al ook op pad 80 toe, ek het vir mense gesê, Paulus sê, om met Christus te wees, is verreweg die beste. So ek het die idee, dit is baie lekkerder by die hemel as wat het hier is, maar ons weet nie hoe lekker daar nie, daarom hou ons vast aan wat ons hier het. Ek sal graag wil hemel toe gaan, maar ek, as ek net by die dood kan voorbykom. Hulle sê ons van die pastoor wat vir sy gemeente gevra het, wie wil allemaal hemel toe gaan, toe steek allemaal hulle hande op. Sê, wie wil vandag gaan, toe haal allemaal hulle hande af. Want ons weet wat ons hier het. Maar ons weet nie hoe die hemel is nie, omdat dit vir ons vreemd is, wil ons nie. Maar Paulus sê, ons kan maar daarin verlang. En om Jan het al daarin verlang. Broers en sisters, ek is seker om Jan is by die Here. Maar kan ek vra hoe seker is ek en jy, dat as ons vandag moet sterf, ons ook daar sal wees. Ek en jy kan seker wees, want die woord sê, die wat die Seun van God in hom glo, het die ewige lewe. Mag die Here vir julle troos op die pad vorentoe. Oom Jan was vir my 'n besondere mens gewees. En ek wens partykeer ek kon in sy voetspore volledig stap, maar elkeen van ons is anders, ander persoonlikheid, anders geaardheid en die Here gebruik vir ons met dit wat hy vir ons gegee het. Amen. Vader in die hemel, ons dankie dat ons kan dit uitjubel, dat die dood doodgemaak is. Paulus sê die dood is ons laaste vijand, en oom Jan is verby hierdie laaste vijand. Dankie daarvoor. Here, ons wat nog hier is, ons wil graag leef, ja, help vir ons om so te leef dat ons u verheerlik. Maar as u dan op 'n dag van ons kom haal, dat ons kan weet, ons is veilig in die hande, seën elke kind van oom Jan, elke kleinkind, elke skoonseun, dra vir hulle in die groot liefde. Ja, Here, ons aanbid u as die God wat vir ons sorg. In Jesus naam. Amen. Broers en susters, ek wil nou vir Izet vra om hiernatoe te kom. Sy gaan so 'n bietjie helderblik lewer en ek het gesê sy moet maar hier by kansel klim want anders gaan hulle jou nie hoor nie. Goeiemôre vriende en familie. Ek is Izet vir die wat my nie ken nie. Ek is my pa Jan en my ma Irene se vierde van 5 kinders. En ek bring graag vandag namens my pa, namens my boetie Selwer, Irene en Ronel hulde aan ons pa. Ons pa is op 24 Augustus 1936 as die tweede van 5 kinders in Germiston gebore. Hy het sy laerskoolloopbaan in Springs voltooi en sy hoërskoolloopbaan in Benoni en Welkom afgesluit. Na skool het my pa met 'n mynbeurs ingenieurswese op Wits gaan studeer. Dit was nuus vir my. Ek het maar net gedog hy slim. Hy het gedurende sy eerste jaar opgeskop omdat hy besluit het hy gaan nie deurkom nie en dat hy nie geld sal hê om die beurs terug te betaal nie, want my oupa het gesê hy gaan dit nie betaal nie. Hy het toe by die hospitaal gaan werk as 'n portier
En dis dan ook waar hy my ma ontmoet het toe sy slegs 16 jaar oud was en kom aansoek doen het vir 'n verpleegpos. Volgens my pa het my ma geen aanklank by hom gevind in die begin nie. En kort daarna toe vlug sy Pretoria toe om te gaan verpleeg. Hy het egter heeltemal anders oor haar gevoel en daagliks vir haar briewe geskryf. En het vir haar genommer sodat sy dit in volgorde kan lees, want die posdiens was daai tyd ook maar nie noodwendig betroubaar nie. Blykbaar het die briewe die ding gedoen, want kort daarna is sy terug welkom toe en sy het nooit weer van Pretoria gepraat nie. Hulle het begin uitgaan toe sy 17 jaar oud was en hulle is getroud op hierdie dag in 1960. Dit sou vandag hulle 62ste huweliksherdenking gewees het. Ons vyf kinders is gebore tussen 1 Desember 1960 en 7 Januarie 1970. My pa het altyd met trots vertel hoe hy elkeen van ons geboortes baie gewoon het en ons koppies gesien kroon het. Net 'n oomblik. Elke goeie spreker het 'n oomblik nodig. Terwyl ons laaste drie kinders, ek self en Irene nog klein was, het my pa homself as 'n analitiese chemikus en skeikundige bekwam op die destydse Valdriehoek Technikon. Hy was een van die eerste studente op hierdie kampus wat op daai stadium al bestaan het uit 'n paar tydelike geboue. As kinders het ons deur die destydse Transvaal, Vrystaat en Noord-Kaap provinsies getrek agter my pa se werk aan, want my pa het menige geleenthede aangegryp om homself op te werk. Hy het hoofsaaklik op myne en in fabrieke gewerk en so Sasol, Iscor, Rustenburg, Platinemyne en Sishen om maar net 'n paar te noem. Op 55 tree my pa af op Palaborwa en koop 'n klein plaasie in Rosenekal, waar Ronel Linkerus ook op daai stadium gewoon het. Hy trek soontoe terwyl my ma nog by die hospitaal in Palaborwa werk en hulle kuier oor naweke. Daar was slegs 'n bevallige huisie op die plaas wat hy afgebreek het en stelselmatig en eiehandig oorgebou het. Hierdie huis is tot vandag toe vir ons almal 'n groot trots. My ma het 3 jaar later haar werk bedank en by my pa aangesluit op die plaas waar hy sy passie vir houtwerk uitgebrei het en sy gastehuis op die been gebring het. Gedurende hierdie tyd het hulle baie mense deur hulle gastehuis ontmoet en sommige van hulle het selfs jarelange vriende geword. Hulle trek vir gesondheidsredes Polokwane toe om nader te wees aan Ronel en Chris 'n paar jaar gelede. Hulle was van die begin af baie gelukkig in die Koraal aftreehoort, waar beide my ma en my pa hulle laaste dae gewoon het. Hier het hulle besondere vriendskappe aangeknoop. En ek glo dit sal in orde wees as ek vir oom Christo en tannie Eleanor uitsonder. Baas hulle, daar's hulle. My pa het in die week voor hy dood is vir my gesê, hy kan nie glo dat hy sy lewe lank moes wag om so 'n spesiaal vriend te maak nie. Oom Christo, ons sal altyd dankbaar wees vir jou. Goed, dis my tweede oomblik. Ons wil vraag of my pa onthou vir die merkwaardige mens wat hy was, alhoewel nie perfek of sonder foute nie. Elkeen van ons pa, van ons onthou ons pa verskillend. Maar as daar een ding is wat ons almal mee saamstem, is dit dat hy sy lewe met integriteit geleef het. Hy was 'n swart en wit mens, geen grys areas nie. Hy was moeilik, hardkoppig en rigied. Sy morele waardes en beginsels was sterk en diep gevestig en hy het dit van 'n baie jong ouderdom af in elkeen van ons ingetimmer. Hy sou vir niemand sy beginsels prys gee nie. Bo alles was ons pa 'n fanatiese Christen wat sy lewe aan die Here gewy het. Op Rosenekal was hy baie nou betrokke by sendingwerk in die tronk en in die koshuis wat vir kinders wat daar was in beskerming. Hy het ook opleidingswerk in 'n Christelike opleidingswerk in Swaziland gedoen en in proses menige mense bemag om die woord van die Here onder hulle gemeenskappe te verkondig. Ons pa het baie talente en passies gehad en voor ek aangaan daarmee, my pa het altyd gesê voor hy oorlede is, hy kan, mense moet asseblief nie accolades hê die dag wanneer hy nie meer daar is nie. Sorry pa, ek gaan hierdie een vat vir die span, want hy was merkwaardig.
uit menige huise gebou, oorgedoen, gerenoveer en meestal die fisiese werk self gedoen want niemand was goed genoeg om hom te help nie. Ons mag Daga aangegee het, dink ek. Verder het hy alles gedoen. Hy was 'n krangige fotograaf en het ook sy eie foto's ontwikkel in 'n ten volle toegeruste donker kamertjie by ons huis. Houtwerk was seker een van sy grootste passies. Elke stukkie houtwerk op die plaas was my pa se eie handewerk. Van die vensterrame, kombuiskaste, ingeboude kaste, die trappe, alles het hy self gemaak. Sy hande het vir niks verkeerd gestaan nie. As 'n ding nie gewerk het nie, het hy dit gemaak werk of het iets ontwerp om dit mee te laat werk. Hy was 'n ywerige stapper en het onder andere die Grootbos, Magubas Kloof, Visrivier en nog vele ander roetes gestap. Self stof in die jonger stappers se oë in. In die laaste paar jaar het hy begin beskuit bak en dit was 'n groot treffer. Van Polokwane tot Pretoria, even verder as ek dit nie mis het nie. Later het hy op kleinmaat nie meer kon doen wat hy wou nie en 'n groter deegmenger aangeskaf en so 'n paar maande voor sy dood het hy sy eie droogmasjien gebou van scratch af. Alles gebaseer op sy kennis van wetenskap. Hy het my probeer verduidelik, jammer papie, ek gaan dit nooit weer onthou nie. Dit gaan nog steeds my verstand te bowe. Pa Jan laat sy enigste oorlewende suster Koba, sy 4 oorblywende kinders, 11 kleinkinders en 9 agterkleinkinders agter. Dan het hy ook in sy lewe 'n hele paar kinders onder sy vlerk geneem. En ek wil graag vir Corrie uitsonder, vir wie hy 'n vader figuur was sedert sy skool verlaat het. Hy het haar op haar troue in die kerk ingevat en hy het haar deur haar egskeiding daarna gedra. Hy sou altyd moeite doen om haar te besoek wanneer hy sy kardioloog gaan sien het in Johannesburg. Sy was in alle opsigte vir hom 'n dogter en sy het aan my erken dat sy hom ook pappa genoem het. Hy was die enigste pa wat sy geken het. En dan Kostia, his son from Siberia in Russia, who is also listening in on this service. They met Kostia when he stayed in the guest house while working on a project in the area. They've stayed in contact since then, and he told me he last spoke with my dad on his birthday in August, and he made my dad promise that he dare not die before he come to South Africa in 2022. And although he does not understand Afrikaans, he sent me the following message. I wanted to go to South Africa in 2022. The main reason was to see Jan Danielovic. We use patronyms for respected people. So het my oupa se naam gevat en dan eggele hierdie Ovic aan die agterkant vir mense vir wie hulle 'n besonderse respek het. When I told him that the service will be in Afrikaans, he said, even if you don't understand anything, even if I don't understand anything, it will be the language of my opa. He promised to visit South Africa to bow my parents' graves, and he also mentioned that he will always remember their kindness and integrity. After our eldest brother Donnie passed away in 2012, my parents stepped in and tried to fill the void that his father's passing left for Dirk, his only son. During the past 10 years, they have formed a very special bond with Dirk, while also trying to process and deal with their own individual losses of a son and a father. They had weekly calls with Dirk and Sarah, with Dirk and later also with his now wife Sarah, to whom they dearly loved and adored. Today is also Dirk and Sarah's first wedding anniversary. Congratulations, Dirk and Sarah. Opa was truly honored that you chose their wedding day as their wedding day. Now let's see if you can beat your oma and opa's 60-year marriage. Ek wil graag afsluit deur namens myself, Selwer en Irene, vir Ronel en Chris dankie te sê vir alles wat julle oor die jare vir ons ouers gedoen het. Julle was altyd daar, altyd bereid om in te staan vir die verboeties en sissies. Ronel het hulle ou huisie vir hulle gaan oordoen, sodat dit meer toeganklik is vir mammie en dat dit vir hulle meer gerieflik is.
Chris het na hulle gezondheid omgesien, vooral in die laaste tyd, het hy soms meer as een keer 'n dag by pa gaan inkyk om te sien of hy okay is, medisyne gegee, inspuitingies gegee. Dit gaan nie ongesien, of het het nie ongesiens verby gegaan nie. Dit is vir ons baie kosbaar. Nie vir hulle of vir ons het dit ongesiens gewees nie. Ons sal hom, ons mis hom verskriklik. Sy raad, nou lees ek moeilik. Sy raad, sy kwinkslae, sy stories en sy ongelooflike kennis is 'n groot verlies vir ons wat agterbly. Maar ons troos ons vandag dat ons pa nou saam met ons ma en Dani, oor wie hy so bitterlik gerou het, aan die voete van Jesus is. Dankie julle. Dankie Domine. Baie dankie, Zet. Ek vra dan nou vir Chris om vir ons die bedankings te kom doen. Baie dankie. Ja, die weer die tyd van ons allemaal. Vandaag is daar twee eerstes vir my. Ek sê altyd, ek praat nooit met die papierkie nie, want dan het hy nie voorberei nie, maar ek kan nie meer altyd alles onthou nie, so vandag het ek een papier. Maar erger as dit, ek kan nie lees wat op jou papier staan nie, so vandag het ek een bril. Maar nou ja, ek wil graag net een paar mense bedank, en ek wil begin, eintlik dink ek begin ek sommer by die mense van die koraal, al die inwoners van die koraal, allemaal wat daar is. Vanuit pa Jan en ma Irene Pietersburg toe getrek het, is hulle onmiddellik thuis en thuis gevoel in die koraal. Almal daar, al die vriende wat hulle daar ontmoet het, hulle betrokkenheid daar in die koraal, ek dink dit was 'n baie goeie besluit van hulle om wel Pietersburg toe te kom en om dan in die koraal spesifiek te gaan woon. Hulle het vriendskappe daar gesluit wat vir altyd sal hou. Ons weet, jy het dit genoem van hom Christole, maar al die ander mense wat ook nou hier is, ek sien Dewald is hier, ek sien is mense van die koraal dan ook hier, maar die wat ook nie hier kan wees nie. Ons weet dat julle 'n groot rol gespeel het in hulle lewe. Dan wil ek gaan en ek wil Mary Clinic spesifiek bedank vir hierdie laaste tyd, die week wat hy in die hospitaal daar was. Ek is bly dat ek sien Bossie is hier. Bossie, kan jy dit ook vir hulle oordra? Ek dink dat die personeel in die ICU was werklik, hulle was so behulpsaam en hulle het ons nooit laat voel, ons is in die pad nie, en ek dink hulle het regtig, die personeel in Meritinix ICU was uitstekend. Dan ook, in dieselfde tyd, terwyl ek daarmee besig is, wil ek die dokters bedank wat na hom omgesien het, Dr. Omar, die internis, wat die laaste rukkie na hom gekyk het, hy is nou in sy afwesigheid, wil ons vir hom baie dankie sê, en ook Dr. Erasmus, wat hom opgeneem het die dag wat hy siek was. Ek wil ook vir Bossie dankie sê, wat oor die jare 'n paar keer my uitgehelp het, en na my skoonpa gekyk het, en ook na my skoonma toe sy siek was, en die keer wat ek hom sommer net kon bel, en sê, oor die Bossie, wat maak ek nou? Hulle het in my geglo as hulle dokter, maar ek het eintlik nie altyd gedink ek weet wat ek doen nie. Maar in elk geval, dan het Bossie daarom op die foon beskikbaar gewees as ek hom vra. Wat dink hy? Ek wil ook Dr. Castle, sy kardioloog in Johannesburg, het hy 'n besondere band mee gehad en ek wil eindelijk, sal ek ook vir Dr. Castle later 'n briefie stuur en hom bedank vir alles wat hy gedoen het. Jy weet, die dokter het net nou vertel van die eerste keer wat hy daar in die hospitaal was met sy hartmoeilikheid. Hy het 3 hartomleidings gehad. Die eerste, ek het die voorreg gehad om die, was dit die derde een wat ek by teenwoordig was en ek het geassisteer met hierdie hartomleiding. En daai dag het ek besluit, ek gaan nooit daar lê vir so 'n operasie nie. Dit was scary verby. Maar in elk geval, Dr. Castle het meer as 40 jaar sy kardioloog was. So ek dink, Dr. Castle en Dominee Dopper is mekaar se tydgenote en hy werk ook nog steeds die Dr. Castle. Dr. Castle het vir my in sy laaste briefie wat hy vir my teruggeskryf het, het hy gesê, thank you that I could see this remarkable man.
En dit is hoe sy brief, sy terugvoerbriefie begin het. En hulle het 'n goeie pad gestap en ons wil vir hom baie dankie sê. Dan wil ek vir Mosaic Funeral Group bedank vir die professionele manier waarop hulle ons bystaan. Jacques, daarachter, baie dankie vir alles wat julle vir ons gedoen het en hoe julle dit vir ons doen. Ja, ek wonder of die mense weet, hoeveel van julle weet, dit was een van pa Jan se projekte, hy het geglo, niks moet oordadig wees nie, en hierdie week wat biskop Tutu oorlede is, en ek sien in die nuus, hulle sê, hy wil asseblief in 'n goedkoop kis begrawe word. Toe wonder ek of die mense weet, dat pa Jan het sy en ma Irene se kiste self jare terug al gemaak. En Hardes, ek dink jy het nou 'n bietjie meer plek in jou stoorkamer, en Zander kan hy maar daar gaan speel, hy hoef nie te bang zwang te wees, daar is kiste of spooke nie. Nou ja, baie dankie aan Mosaic. Ek wil vir Anel ook dankie sê, Anel wat vir ons die moeite gedoen het met blomme, die verversings wat later by ons huis aangebied word. Ek nooi julle dan sommer nou allemaal die wat wel kan sien, die wat nie daarby uitkom nie, dit maak nie saak nie. Maar by ons huis, Alderstraat 22 in Bendor Willits, as ons klaar is hier, is daar 'n bietjie verversinkies. Julle is allemaal welkom en Anel het gehelp spesifiek daarmee. En ek wil ook vir Anel dankie sê dat die dag wat pa Jan oorlede is, weet ons kleinkinders wat het ons gekuier, ja, Christian en Lisa was daar, en dan hulle het ingestap en die kinders oorgeneem en vermaak en besig gehou en gemaak dat het nooit ongemaklik was of en dat Renel genoeg spasie het om haar dinge te doen. So dat ons waardeer het baie. Dan wil ek ook graag vir my groot vriend Anton Botha, wat vir ons hierdie ding stream. Anton en ek is jeugskei vriende van lank al af. Is altyd, dankie Anton vir dit, wat jy vir ons doen ook. Dit is altyd lekker as mense kry wat jou help, wat jy ken en wat naby jou is. Dankie Anton. En dan die volgende persoon wat ek graag wil bedank, is my vrou Renel. Namens die familie, ons allemaal, al die kinders, het Renel al die reëlings op haarself gevat, wat alles te reël wat hierdie diens betref, en wat alle reëlings omtrent, wat gedoen is, sedert my skoonpa se dood, het Renel eintlik maar gedoen. En ek onthou die dag wat hy wel oorlede is, ek was die oggend daar, en ek het besef, dit is die einde, en ek het huis toe gery, vir Renel gesê, ek dink, dit is nou naby, en ek is werk toe, en hy is toe ook, 'n half uur later oorlede, en ek het vir Renel gebel en gesê, ok, ek, my spreekkamer is besig om vir my iemand te reël om vir my in te staan, ek kom huis toe, en sy het vir my gesê, die beste wat ek kan doen is om net daar te wees en in my werk te doen. Sy is reg by die huis, sy huil in elk geval of ek daar gaan wees of nie, dit gaan geen verskil maak nie. En ja, dankie ook vir Renel dat sy weet, waar beteken ek wel iets, en waar nie. Nou ja, die ander ding is, Renel het ook, jy weet, haar pa onder haar vlerk geneem, nadat ma Irene oorlede is, het sy hom rechtig onder haar vlerk geneem, en hulle het een baie na verhouding met mekaar in hierdie laaste jaar opgebou. Jy weet, voor die tyd, die van julle wat hulle ken, sal weet, hulle is al twee ewe harde koppe, en hulle het baie koppe gestamp oor baie jare. Hulle is al twee ewe heftig, en nie een gee duit tree terug nie, maar hierdie laaste jaar kan ek sê, het hy elke sondag het hy by ons kom eet, en in die week het Renel ook moeite gedoen om by hom uit te kom, en het sondagmiddag, dan kom hy na ons huis toe, en dan drink ek en hy 'n glasie rooi wijn, en Renel kook 'n hond uit die bos, en dan gesels ons oor dinge wat oor van landsbelang, baie belangrike sake, soos, wat gaan aan met die cricketspan, hoekom kolf hulle so sleg, of miskien watter minister is nou weer besig met bedrog, en interessante mense wat ons oorgesels het altyd, ouens soos Davie Rood en Max Depree, en al hierdie belangrike goed wat Renel glad nie geïnteresseerd het nie, en hoe meer ek en al pa gesels oor die glasie rooi wijn, dan word die skaabout later, kom daar sommer 'n gebakte pudding by, want Renel is eerder in die kombuis as wat sy aan ons gesprekke deelneem, maar dit het 'n instelling geraak en ons gaan dit nogal mis. En wat ek vooral gaan mis, is die feit dat vir 'n jaar lang het ons sondagmiddag actually kookkos gekry. En dit gaan ek ook waarskynlik mis. Okay, dan verder.
Ek wil graag almal betrokke by hierdie NG Noord gemeente bedank vir alles wat hulle beteken het vir pa Jan en ma Irene oor hierdie jare. Al die Bybelstudie groepies en selgroepe en wat ook al hulle doen in die NG Kerk wat hy deel van was vir hom baie belangrik en hulle het regtig ingeskakel daarmee en aanvaar gevoel daarin. En ons wil vir almal wat daarmee betrokke was, dankie sê. Ek weet nie eens wie is al hierdie mense nie. Maar dankie daarvoor en dan dankie ook dat ons vandag hierdie diens hier kan hou en vir die reëlings wat daarom rondom dit getref is. En wat alles telefonies gedoen is en Renelle het my name genoem en ek kan dit nie nou onthou nie, maar baie dankie. Dan wil ek ook vir Dominee Hannes Besuidenhout bedank wat toe my skoonpa siek geraak het in hierdie laaste dae, het hy hom wel by die huis kom besoek. En ek onthou na die besoek het pa Jan vir my gesê, hierdie man ken hy nou nie so goed soos wat hy vir Dominee Dopper en Dominee Jakkie geken het nie. Hy sê maar, hy het met hom 'n gesprek gevoer en het voel vir hom asof hulle 'n pad kan stap. Nou ja, dit was nie so bedoel nie, maar dankie daarvoor ook. En dan Dominee Dopper Erasmus, baie, baie, baie dankie vir die diens vandag, vir die baie mooi boodskap. Ons waardeer dit werklik baie, baie. En dat hy moeite gedoen het, Dominee Dopper bly in Pretoria, hy het afgetree, hy het spesiaal deurgekom hiervoor, ons innige dank daarvoor. Ek dink my skoonpa sou verskriklik bly gewees het. Ek dink hy's daarbo het hy in my oor, sal hy Engel Gabriël stuur om in my oor te fluister. Dankie dat julle die regte man gevra het om hierdie diens te doen. So baie, baie dankie. En dan die laaste ding wil ons net ons Hemelse Vader bedank, dat hy my skoonpa vir ons allemaal gegee het en so lang gespaar het, oor soveel jare, en dat hy was gereed om te gaan, maar ek kan sê dat hy tot op die laaste vol uitgelewe het. En ons is baie, baie dankbaar daarvoor. Dankie allemaal. Baie dankie, Chris. Vriende, ons verrigting is hier klaar. Ek gaan nog die seën uitspreek en dan kan u uitbeweeg. Ons het nie vanmôre een of ander iets hier nie. Die oom Jan se as gaan gestrooi word op die plaas waar Irene ook is en waar sy seun ook gestrooi is. So ons is vanmôre dan hier so klaar. Dankie vir julle teenwoordigheid en vir julle liefde. En ek Chris, jy het genoem van die feit dat hulle kan kom tee drink. Baie dankie te staan op die blaadjie ook. So ek gaan die seën uitspreek en dan kan ons uitstap en julle wat die familie bietjie wil groet en gesels kan dit doen. Ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees bly met julle almal. Amen. Baie dankie.